Goeiedag en weer eens baie welkom hier by Alberton Lewensentrum en ook natuurlik baie welkom aan al ons kykers hier op die woord, ons erediensttyd saam. Nou vandag is bekend as Palm Sondag. Dis iets van die laaste paar dae van Jesus se lewe hier op aarde voor Goeie Vrydag en ons gaan 'n bietjie kyk na die omstandighede hier rondom Palm Sondag. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam en ons maak sy naam groot. In ons hart vandag, dis 'n vlam, dis 'n vuur, dis 'n honger na die Heerlike. Daar's 'n vlam wat brand in ons hart vandag, dis 'n honger, 'n honger na U. Nou vandag, reg oor die wêreld, is dit bekend as Palm Sondag. En net so dalk iets van hierdie tradisie, dis die dag waarop Jesus Jerusalem ingekom het, mense hulle klere en palmtakke en alles voor Jesus neergegooi het, waarop die donkie ingeryd. En van daai tyd af vir honderde jare daarna, is daar iets van iets spesifieks, iets moois aan hierdie dag, waar die kerke wêreld self baie keer palmtakke kerk toe bring, of van hulle klere in die gange sit, of iets soos dit, en dat 'n mooi tradisie ontstaan van hierdie week begin ons om onsself in diepte voor te berei, om met agting en respek ons harte en alles voor te berei vir Vrydag, wat Goeie Vrydag is, waarop Jesus sy lewe vir ons gegee het. Deel van die tradisie is dan hierdie palmtakke en goed wat mense gebring het of het, of by hulle huis het, saam met hulle kinders het, hulle hou hierdie palmtakke tot die volgende jaar se wat ons noem As Woensdag. As Woensdag begin 40 dae voor Paasfees en die As Woensdag kondig die lydingstyd in die kerk aan. En waar die As Woensdag vandaan kom, dan vat jy die vorige jaar se palmtakke en jy maak 'n offer, jy brand dit, jy offer dit aan die Here vir die jaar wat verby is, jou lewe, sy gawes, geskenke en al die goed en jy vat hierdie as en jy maak 'n kruis op jou voorkop met hierdie as dan. Nou jy sal in sekere lande sal jy kom en op As Woensdag sal jy in die strate mense sien met 'n kruis rondloop op hulle voorkoppe van hierdie as. En is 'n mooi tradisie om iets in ons harte wakker te maak van die lydingstyd en hierdie Palm Sondag van die voorbereiding tot Goeie Vrydag. Nou kom ons gaan lees iets van hierdie Jesus se inkoms in Jerusalem in en wat op daai Palm Sondag gebeur het of op daai dag gebeur het. Lukas 19 vanaf vers 37 af. Hy sê hierdie woorde: Hy het nader gekom, reeds op die aftrand van die Olyfberg, het die groot skare disippels God uit volle bors begin loof en prys oor al die kragtige dade wat hulle gesien het. Hulle het gesing: Geseend is hy wat kom in die naam van die Here, die koning. Vrede in die hemel en heerlikheid in die hoogste hemele. Sommige van die fariseërs uit die skare het vir Jesus gesê: Leermeester, bestraf jou disippels. Jesus het gereageer: Ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe dit uitroep. Nou wat hier gebeur is maar net die intog en hoe mense gesing het en gejuig het, palmtak en alles neergesit het, maar een van die woorde wat my opgevang het was daai woord, die koning. Ons het in ons ritmes baie gefokus op Jesus die koning en hy vra jou vir jou hulpbronne en jou gawes om sy koninkryk te laat kom. Nou dit het my baie laat dink aan, kom ons praat bietjie oor
al die gedagtes, al die emosies rondom Jesus as koning. En wanneer ons na die paasverhaal toe gaan, wat nou vrijdag gaan plaasvind en in kerke en alles gaan plaasvind om ons land, wanneer ons by die verhaal kom, gaan jy nogal iets interessants raak sien. Hoe verskillende mense Jesus as koning gesien het en hanteer het. En die selfde type mense leef vandag nog. Die selfde reaksies, die selfde emosies, die selfde keuses, kry jy vandag nog tussen mense. As ek sê, Jesus is koning. Jesus is jou koning, hy is ons koning. En hy vra jou, kom dien, kom volg, kom gee jou hulpbronne, kom help dat my koninkryk kom. Jy kry dieselfde reaksies. Nou kom ek vat jou na die eerste persoons reaksie toe. Hier uit die Jode, wat nou net gesing het, Jesus is koning, was daar die groep fariseers, skrifgeleerders, die priesterhoofde. En hulle het een story begin versprei onder die Jode, dat Jesus is nie ons koning nie. En Pilatus kom by hulle en Pilatus sê, hoor hierdie man wat julle na my toe gebring het, ek vind geen onskuld in hom nie, en hy sê, hy is julle koning, so wat wil julle hê, moet ek met julle koning doen? Nou kom ons gaan kyk na hulle reaksie hierop, in Johannes 19, hier vanaf vers 14 af, dis nou die vrijdagochtend, en alles is nou net voor die kruisiging, hy sê, dit het saamgeval met die voorbereiding van die paasfeest. Ongeveer 12 uur die middag, dis nou Pilatus, hy sê toe vir die Jode, daar is julle koning, Hulle het net geskree, vat hom weg, kruisig hom. Pilatus sê vir hulle, moet ek julle koning kruisig? Die priesterhoofde het geantwoord, ons het nie 'n koning nie, ons het slegs die keizer. Nou kom ek verduidelik vir jou hierdie groep mense vandag. Dis mense wat prontheid en regheid vir jou en my sê, ek glo nie in Jesus nie, Hy is nie koning nie, hy was dalk 'n goeie man gewees, hy het dalk goeie goed gedoen, maar hy is nie die koning van my lewe, jou lewe of enige iets nie, vat hom weg. Net so week of wat terug het ek 'n gesprek met 'n man gehad, en uit my herken van die televisie, en hy sê, o nee, ek weet, jy is een van die kerkmense. En ek sê, ja, hoe gaan hy met ooms se situasie? En hy sê, moet nie met my kerk praat nie, moet nie met my godsdienst praat nie. En ek hou van jou as mens en wat jy doen en al die klas van goed, maar ek en jy sal nooit kan saamstem oor godsdienst nie. En ek sê, oom, weet jy, ek sê bedreig gehad hier en jy kan rarig vir my sê, wat jy kwaad geword, wat het gebeur, wat jy story. En hy het amper hierdie woorde vir my gesê, vat hom weg. Hy het amper regheid vir my gesê, hou nou op, ek wil nie met jou daar praat nie, vat hom weg, ek wil nie glo nie, ek wil nie gekonfronteer word met Jesus as koning nie. Nou dalk ek en jy dink, daar is nie baie sulke mense nie, maar kom ek weer sê vir jou, daar is baie mense, wat net regheid sê, vat hom weg. Ek het my geloof, ek het my siening, ek het my oortuigings in die lewe, ek het my type godsdienst in die lewe, en dis nie Jesus en Christenskap nie, vat dit weg uit my lewe uit. En ek en jy, ons weet, God is lief vir die hele wêreld, en hy stuur ons om sy liefde ook vir hulle te bewys, en om iets daar te begin wys van, maar Jesus is die koning. So, daar's Jode, priesterhoofde, fariseers in ons wêreld, wat net sê, hy is nie my koning nie. Ek het die keizer as koning, ek het die wêreld as koning, ek het geld as koning, ek het sukses as koning, ek het plesier as koning, ek doen wat ek wil doen, niemand sê vir my niks nie, ek stel nie belang nie. Nou, daar's 'n tweede groep, in die kruisigingsverhaal, of kom ek sê, 'n tweede persoon, wat ons ontmoet, en is Pilatus. Nou, Pilatus, baie interessant, het baie vinnig agtergekom, Jesus is koning. Hy het 'n gesprek met Jesus, en hy vra vir hom, is jy koning, die koning van die Jode? En Jesus antwoord hom reguit, dit is soos jy sê, ek is die koning. En Pilatus is amper dadelik oortuig. Hy sê, hierdie man is onskuldig. Daar is geen rede om hierdie man te kruisig nie. So Pilatus glo, Jesus is koning. Hy glo het so baie, hy skryf het tot bo sy kop. Nee? Onthou julle daai, kom ons gaan lees het saam, Johannes 19, 21. Die priesterhoofde van die Jode het vir Pilatus gesê, moenie skryf die koning van die Jode nie, maar dat hy gesê het, ek is die koning van die Jode. Hoor Pilatus se antwoord,
Pilatus het geantwoord, wat ek geskryf het, het ek geskryf. So wat Pilatus sê is, ek glo hierdie man is die koning van die Jode. Nou, is die probleem. Hy sê nie, ek glo hierdie man is die koning van my nie. Nee, daar is baie van ons, en ons praat nou weer in ons dag en tyd. Daar is baie mense, en hulle sit baie keer sondag in kerke, en daar is een baie goeie kans dat hulle vrydag, vir goeie vrydag in die kerk gaan sit, want dis wat 'n goeie mens doen. Jy glo, Jesus is koning, maar hy is nie my koning. Met ander woorde is iets van, ek glo hy is sondag koning, ek glo hy is goeie vrydag koning, ek glo hy is koning van die Christendom, ek glo hy is koning van die wêreld, maar weet jy, hy is die koning van elke dag van my lewe nie. Hy is die koning van maandag tot saterdag nie. Maandag tot saterdag leef ek hoe ek wil, doen ek wat ek wil, sondag sit ek gauw in die kerk, want Jesus is koning. Ek wil vir jou so iets verduidelik, hierdie mense kan ons nogal baie verwarrend die mekaar maak. Dis mense in jou familie, in jou vriendekring, is mense saam met wie jy werk. Hulle lyk vir jou, hulle klink vir jou soos goeie christene. Hulle haal nogal op 'n tydjie 'n skrifgie aan, hulle kan nogal 'n tafelgebed doen, en hulle lyk nogal soos goeie mense. Hulle sê, Jesus is koning. Maar wanneer jy regtig saam met hulle begin leef, dan kom jy agter en jy vra, hoe kan 'n christen so optree? Hoe kan 'n christen so liefdeloos wees? Hoe kan 'n christen so sonde doen? Hoe kan 'n christen so net nie omgee nie? Maar sondag is hy in die voorste gestoeltes van die kerk. Dis Pilatus. Ja, Jesus is koning. Hy spyker het self vas in die kruis. Hy sê wat ek gesê het, het ek gesê, Jesus is koning. Maar raai wat? Hy kruisig nog steeds vir Jesus. En dis wat baie doen. Nog steeds van maandag tot sondag, kruisig ons Jesus. Ons met ons dade, ons woorde, ons liefdeloosheid, ons arrogantie, ons eie ek, so wat ons sê, Jesus is koning, maar hy is die koning oor my nie. En jylle kan hom maar kruisig, en dis sy probleem, dis nie my probleem nie. Ek is een goeie mens, maar ek het niks daarmee te doen nie. Daar is baie Pilatusse tussen ons. Dan, die volgende persoon na wie toe ons gaan, is die man wat saam met Jesus gekruisig is. En hierdie mede gevangene, hierdie mede gekruisigde, besondere story. Die een man sê, wie is hierdie Jesus? As hy die redder is, red homself, red ons, red allemaal, kom nou Jesus, doen het. En hierdie ander man sê iets van, ons is skuldig. Kom, ek gaan lees jou sy story. Lukas 23:40, hy sê, die ander een het om echter bestraffing gesê, het jy ook nie respect vir God nie? Alhoewel jy dieselfde straf as hierdie man ondergaan, ons het dit terdee verdien, want ons verdien die straf vir wat ons gedoen het. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Hy het verder gesê, Jesus, onthou my asseblief wanneer u in u koninkryk kom. Sien jy daai woorde? Hy sien Jesus is 'n koning. Jesus se antwoord was, ek verseker jou vandag, nog sal jy saam met my in die paradys wees. Kom, ek gee jou hierdie man se story. Hy glo, Jesus is koning. Ons kerke is propvol van hierdie mooi mense. Hierdie mooi mense sê, ek is 'n sondaar en Jesus moet my kom red. Jesus het onskuldig vir my gesterf en ek's eintlik skuldig. Hierdie mense sê, Jesus red my. Hierdie mense sê, as gevolg van Jesus, gaan ek eendag saam met hom in die hemel wees en hy het my sonde vergewe en ek gaan hemel toe. Baie, baie mooi mense. Een probleem. Hierdie man word saam met Jesus gekruisig en hy sê, u het 'n koninkryk buite hierdie wêreld. Met ander woorde, Jesus is koning van eendag. Jesus is koning van die hemel. Jesus gaan my red en my wegvat. Hy sê nie, Jesus, u hang hier aan 'n kruis en u is eintlik nou al koning ook van hierdie wêreld nie. Sien, hier is die groot probleem. Ons kerke is vol mense wat glo eendag gaan hulle hemel toe, maar nou hier op aarde doen ek wat ek wil. Nou hier op aarde is Jesus nie nou koning nie. Hy is eendag koning, maar hy is nie nou koning nie. Presies wat hierdie man gedoen het. Ek sien hy's koning en hy het 'n koninkryk, so dink aan my wanneer hy in die koninkryk is. En Jesus sê, vandag sal jy saam met my daar wees, ek red jou. En dit is fantasties, jy moet hierdie beeld hê van Jesus wat red en hy's koning. Kom, ek gee vir jou die regte beeld. Die regte beeld is Jesus se eie beeld. Jesus se eie beeld is, ek's koning
van hierdie wêreld en van die toekomstige wêreld. Jesus se beeld is ek hang hier aan hierdie kruis omdat ek my lewe wil gee. Ek kan dit nou hier stop. As Jesus wou, hy het dit vir Pilatus gesê, hy het dit vir die manne gesê toe hulle hom gevang het in die tuin van Getsemane, het hy gesê ek kan nou 'n legioen engele afbid en ons kan hierdie storie net hier stop. Maar weet jy, ek's koning en ek wil my lewe gee en ek wil julle red en ek wil vir julle sonde sterf. Jy sien, net Jesus het die regte beeld van homself gehad. Hy is die koning van hierdie wêreld, hy is die koning van die toekomstige wêreld, hy regeer nou en hy regeer in die ewigheid en hy wil jou en my lewe nou verander en beter maak. Hy het vir Pilatus byvoorbeeld hierdie gesê in Johannes 19, hy wil nie met Pilatus praat nie, hoor wat sê Pilatus, daarop reageer Pilatus toe, praat jy nie met my nie, weet jy nie dat ek die bevoegdheid het om jou vry te laat en ook die bevoegdheid het om jou te laat kruisig nie. Jesus het hom geantwoord, U sou geen bevoegdheid oor my hê as dit nie van bo aan u gegee was nie. Jesus sê vir Pilatus, jy verstaan nie. Ek is die koning van hierdie wêreld en die toekomstige wêreld. My vraag aan jou is, watter een van die vier groepe mense is jy? Is jy die type wat sê, vat hom weg, ek wil niks met godsdienst te doen nie. Van die begin van die program af dalk wil jy al die TV afsit. Maar jy is net so bietjie geïnteresseerd, wat sê ons? Dalk sit jy daar en jy dink, is hierdie man regtig koning? En ek wil vir jou sê, hy is koning. Dalk besoek jy ons hier vandag, omdat iemand jou saamgebring het en jy sê, ja, ek het nog nooit gedink, hy is die koning nie, hy is 'n goeie ou, maar dis waar het stop. Of dalk is jy 'n Pilatus. Dalk kyk jy na die program en sê, oe, goeie vrydag kom en ons moet kerk toe gaan. Nee, ek is 'n goeie Christen, maar van maandag tot saterdag is ek my baas. Ek glo Jesus is koning van die Jode, van ander mense. Maar is jy regtig my koning? Of dalk is jy 'n medegevangene, medegekruisigde en jy is 'n pragtige mens. Jy sê Jesus het vir my gesterf en hy red my en hy gaan my lewe verander en ek gaan eendag saam met hom hemel toe en hy is koning en hy het die koninkryk en jy doen al die regte goed behalwe een ding. Jy maak hom nie koning van elke dag in elke dimensie en elke area van jou lewe nie. Jy is 'n medegekruisigde. Jy is nog nie heeltemal daar nie. Ek en jy, ons kan een word met Jesus. Ons praat van totaal toegewyde geesvervulde volgelinge van Jesus. 'N volgeling word een met Jesus en sê, Jesus is my koning vandag. En ek wil volgens sy ritmes leef, volgens sy beginsels, volgens sy woord, elke dag. Wat een van die vier is jy? Hoe is Jesus jou koning? Kom ons luister na hierdie lied. Yeah.
Kom ons bid saam, dat die Here ons sal help om Jesus te sien as die koning wat hy regtig is. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons, help elke persoon wat nou eerlik in sy hart sê, ek wil Jesus ken as koning. Here, daar is soveel van ons wat u ken as koning, maar net in kompartemente. Jesus kan my red, maar hy kan nie my lewe nou verbeter of verander nie. Of mense wat sê, hy is koning van ander. Of ander wat net sê, vat hom weg, hy is nie koning nie. Here, help ons dat elkeen by die ware beeld sal uitkom van Jesus is die koning van alle konings. En laat ons sal leef volgens sy waardes en sy beginsels. Help ons daarmee, Here. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons het weer vir jou getuienis voorberei. Kyk het gerus saam met my.